Graad 4's. Ek wil julle gou wys hoe om optel en aftrek van ene te doen, van vlak 1 tot vlak 3. So eerste het ek vir julle hierdie sommetjies. Nou die eerste enetjie is baie eenvoudig, 5 plus 0. So ons tel niks by nie en dit is 5. Nou 16 plus 5. Wat jy gaan doen is, jy gaan eers die tiene volmaak. So, hoeveel het ons nodig om tot by 20 te kom? Ons het 4 nodig, né? En dan is ons by 20, dan bly daar nog 1 oor en dan is dit 21. Want ons maak die 10 vol, want 16 tot by 20 is ons plus 4. Maar daar bly nog enetjie oor vir die plus 5. Okay. Dan het ons 22 plus 9, ons gaan dieselfde doen. Om die 10 vol te maak tot by 30 het ons 8 nodig. So as ons tot by 30 is en ons het 8 gebruik, dan bly daar nog enetjie oor en dan is dit 30 plus 1 en dit is 31. Jy hoef dit nie so te doen nie, maar as dit vir jou makliker is om dit so te doen, dan mag jy dit so doen, net nie vir altyd nie. Okay? Dan 15 plus 7, ons wil eers by 20 uitkom, so 15 plus 5 is mos 20. Ons het 5 gebruik, so ons het nog 2 oor, so 20 plus 2 is 22. En die laaste enetjie is 8 plus wat maak 10? 8 plus 2, nee, maak 10. Daar bly nog 5 oor, so dan is dit 15. Nou die aftrek, so nou gaan ons 12 minus 3, as jy dit weer so wil doen, dat jy eers na die 10 toe gaan, dan kan jy. So 12 minus 2 is 10, dan bly 1 oor, minus 1 is 9. En dan hierdie enetjie, as jy na die 10 toe wil gaan, dan is dit 13 minus 3 is 10. Daar bly nog enetjie oor, minus 1 is 9. Hierdie enetjie dieselfde. 42 minus 2 maak 40. Daar bly nog 7 oor. So 40 minus 7 is 33. En dan die laaste enetjie is baie eenvoudig, want jy kan gaan kyk die ene daar en die ene daar. So 9 minus 5 is 4 en daar bly 2 oor, 24. As jy dit nie so wil doen nie, kan jy net in jou kop dink 29 minus 5 is 24. Okay, sien julle volgende keer.